skatbewaarders. En ek wil jou vra om in jou Bybel te blaai na 1 Kronieke 9. 1 Kronieke 9. Kan ek net so oor, kan jy my weder voor jy is het recht so? Kan ek net gauw toets doen? Wie van jy ervaar die afgelopen 2 weke dat ons klank is beter? Kan jy net achterkom? Nou al wat ons gedoen het is iets praktisch, ons het net daar 2 leidsprekers achtertoe geskryf en nou hoor jy die klank van alle kante af. So nergens moet jy in een front call sit nie, anders dan moet jy net een bietjie skryf, dan gaan jy mooi hoor, maar nou is het selfs beter vir die achterste oors, nou klink die waaier nie so hard nie, die speakers daar dan na by jylle, so jylle kan mooi hoor. Amen. Sê prijs die Heere vir wysheid. Loof die Heere, kyk gegooi. Kijk nou hier, 1 Kronieke hoofstuk 9, 1 Kronieke hoofstuk 26 en dan 2 Korintiërs hoofstuk 4, vers 6 tot 7. Hy sê daar 1 Kronieke 9 vers 26, hy sê, want in die ambtsplig het hulle die 4 overstes van die deurwagters gestaan. Van die leviete was oor die kamers en oor die skatte van die huis van God. En hulle moes in die nacht rondom die huis van God bly, want hulle die wacht gehad en moes elke morgen oopsluit. 1 Kronieke 26 vers 19 tot 20 sê, dit is die afdelings van die poortwachters, van die seuns van die Koregieter en van die seuns van Merari, en dan noem hy het geweldige klopname. Hy sê, en die leviete, hulle broers, oor die skatte van die huis van God en oor die skatte van die heilige gawes was. Nou kom die woord van die Here in 2 Korintiërs hoofstuk 4 vers 6 tot 7. Hy sê wat God het gesê. Hy sê God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn. Dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God en die aangesig van Jesus Christus. Maar ons het hierdie skat in erde kruike sodat die voortreffelikheid van die krag van God mag wees en nie uit ons nie. Hy sê, maar ons het hierdie skat in erde kruike, so dat die voortreffelikheid van die krag van God mag wees, en nie uit ons uit nie. Nou kom ek van jy gou-gou terug na die Oude Testament. Kom ek van jy terug na die geskiedenis. God gee vir Moses 'n plan. En Moses, hy gee vir Moses die plan van hoe moet sy heiligdom lyk. Hy gee vir hom 'n plan met spesifieke spesifikasies van hoe moet die heiligdom uitsien, hoe moet die plek lyk waar God homself wil openbaar, hoe moet die tent lyk, hoe groot moet hy wees, al die dinge wat daarmee gepaard gaan. Hy vertel hom ook hoe moet die heiligdom lyk, hy vertel hom hoe moet die ark lyk en hoe die ark oortrek moet wees met goud en al die dinge, die silwer, die goud en die brons en al die dinge wat daarmee gepaard gaan, hoe lyk die plek waar God homself wil openbaar. Nou soos van die jare aangaan en het einde tot en met die tyd van David, dan sien ons hoe die Here die heiligdom heel tyd in plek gehou het en hoe God homself openbaar het in die heiligdom, en dit is waar hy met die volk gepraat het, dit is hoe hy met die mense gedeel het. Teen die tyd wat David koning word, is daar in sy hart om vir God die tempel te bou. Maar God sê vir David, jy kan nie vir my die tempel bou nie, jy het te veel bloed aan jou hande. Jou seun na jou Salomo, hy sal vir my 'n tempel bou. En hy bou 'n tempel. En dis waar Salomo dan die tempel gebou het, maar selfs voor dan het dit gebeur dat hulle die volk elke keer as hulle die volk in ballingskap wegvoer of die oomblik as 'n vyand die volk om aanval, dan steel hulle al die skatte van God. Hulle steel al die goud en die silwer en al die kosbarehede van God. Dan steel hulle dit en hulle voer dit dan weg en hulle voer dit in ballingskap weg. Op 'n stadium het David met die Filistyne geveg. God, hy vra vir God, kan ek hulle agterna jag? God sê ja, jy kan hulle agterna jag. Op 'n ander tyd het hy vir hulle gesê, nee, wag, so oomblik as julle hulle voete in die balsam mos oor, dan kan julle weet, nou kan julle aanval. Maar David veg teen die Filistyne en uiteindelik oorwin hy die Filistyne, want die ark van God is nog steeds weg van die stad van David. En David gaan op die stad of die ark te gaan haal. Nou dis 'n preek op sy eie, jy sal moet weer kom om daai preek te kom hoor. Maar David gaan om hierdie ark te gaan
gaan haal en hy moet nou op sy manier die ark probeer daar bring. En in die proses gebeur dit dat Asa sterf, of Ussa. Ussa sterf omdat hy sy hand, die oomblik toe die ark struikel, of die baba op die ark struikel, en ek sal vir later vir julle vertel hoekom, maar dat jy sal weet dat toe die oomblik toe die ark struikel, toe wil hy sy hand uitsteek en God slaan aan die dood, of hy sterf onmiddellik, omdat hy die heiligdom van God probeer vat, terwyl hy nie gemagtig is om dit te doen. David skrik toe, en in plaas daarvan dat hy die ark in die stad van David invat, laat hy die ark by die huis van Obed-Edom stop. En daar by die huis van Obed-Edom, solank as wat die ark in sy huis was, seën God die huis van Obed-Edom. En toe David sien, nee, maar nou word die huis van Obed-Edom geseën, toe gaan hy en hy gaan alweer die ark, maar toe kry hy hom terug op die regte manier, soos wat God voorskriftelik vir hulle gesê, hoe moet die ark vervoer word. En is toe wat hy die ark binnen in die stad van David terugbesoek, en is toe wat hy die oomblik toe die ark terug is in die stad van David, toe stel hy poortwagters aan, tempelwagters, en dan ook skatbewaarders, wat oor die wacht hou, oor die skatte van God. Hierdie skatte was gebruik net vir een rede, dit sal dan uiteindelik wees om die tempel uit te versier, dit sal wees om die plek van God mooi te maak. Dit sal wees om alles te laat mooi lyk, so dat God daar kan thuis word, net die beste van God. Net die beste van God. Amen. So dit was in die hart, daarom moes hulle die skatte bewaar, en dit was dan uiteindelik die skat bewaar was. Nou kyk gauw na 2 Konings 24. 2 Konings 24 vers 13 sê die woord van Here, Nebukadneser het soos die Here van tevore gesê, al die skatte van die huis van die Here en die skatte van die paleis gevat en het al die gulle goed stukkend geslaan wat koning Salomo van Israel vir die tempel van die Here gemaak het. Salomo bou die wonderlike tempel. Al die skatte wat bewaar is word gebruik om die tempel te versier. Maar die oomblik toe Nebukadneser die tempel kom afbreek, die oomblik toe hy die tempel kom aanval en die volk Israel in ballingskap wegvoer, toe vat hy daai skatte en hy breek al daai skatte en al daai wonderlike dele wat hulle dan gehou het vir die teenwoordigheid van God, het hy gevat en hy dit dan weggevoer. Die kinders van God, ons sit in die Nuwe Testament, sit ons met 'n soortgelyke voorbeeld. Ons sit met in die Nuwe Testament met 'n soortgelyke voorbeeld. 1 Korintiërs 3 vers 9 sê hierdie woord, hy sê, want ons is die medewerkers van God. Die akker van God, die gebouw van God, is julle. Kijk van een huilandje. Nie hierdie kerk nie, nie hierdie gebouw nie. Hy sê julle. Kijk van aan mekaar. Sê van een huilandje, jy sê julle lyk mooi. Nou kijk gewoon hier. Hy sê, want ons is die medewerkers van God, die akker van God, die gebouw van God, is julle. Weet julle nie dat en die gees van God in julle woorde. Nou sê hy in die Engels, hy sê, do you not discern and understand that you, the whole church, are that God's temple, his sanctuary, and that God's spirit has his permanent dwelling in you, that is to be at home in you collectively as a church, but also individually. Wat maak dit van jou? Dit beteken dat jy as persoon word die tempel van die Heilige Gees. Hierdie lichaam word die tempel van die Heilige Gees, maar hierdie lichaam word uiteindelik ook die huis van God, die gebouw van God, die tempel van die Heilige Gees. God lives in us and among us. Amen. Dat ek en jy dit sal weet. Nou in hierdie huis is daar ook skatte. Betie ouwens, dit is sy vrou. Daarom sal hy vir hom sê, hallo skat. Nee? Hallo skat nie. Maar as hy sê nie, dis wat binnen in haar is wat die skat is. Dis wat binnen in ons wat die skat is. Dit is wat ons as kerk vanmorgen hier het, wat vanmorgen die skat is. En vanmorgen wil die Heere vir jou sê, net soos wat ons die gebouw van God is, het ons sekere skatte. Die woord van die Heere sê, want God het gesê, dat daar in duisternis lig moet skyn. Dit is hy wat in ons harte geskyn het. En om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God, vir die aangesig van Jesus Christus. Maar ons het hierdie skat in die erde kryk. Net voordat sal jylle sien, is daar nog een skrif
gedeelte Matteus 13 vers 44 waar hy sê verder is die koninkryk van die hemel soos 'n skat wat verborge is in 'n saailand wat 'n man kry en wegsteek en uit blydskap daaroor gaan hy en verkoop alles wat hy het en hy koop daai saailand. Jesus saai dat die buite. Jesus saai dat die buite en binne hierdie saailand het God 'n skat gegee. En hy noem dit die koninkryk. En as ek en jy die koninkryk ontdek, die heerskappy van God ontdek, en ek en jy ontdek dit, sal ons alles prys gee om daai skat te verkry. Wanneer ek en jy kind van God word, dan kom die Here en hy sê vir ons, weet jy wat, ons het hierdie skat in ekte kry. Party van u het mooi gekyk vanmôre na hoe jy lyk toe jy opgestaan het. Jy het iets mooi aangetrek en alles mooi gekap en party van u het gewering aangesit. Die ander ouens wat nie dink hulle het gewering nodig nie, hulle is onder die indruk dat is mooi genoeg. Nee, dink. Maar kyk gou hier. Hy sê dis die skatte wat ons het, God se koninkryk en hy sê en die kennis van die heerlikheid van God voor die aangesig van die Here. Hy sê maar ons het hierdie skat in erde kry. Wat beteken hierdie liggaam is erde kry? Hierdie liggaam is maar 'n erde kry. Hierdie fisiese liggaam is maar gebroken. Hierdie fisiese liggaam kan maar verniel. Hierdie fisiese liggaam het 'n paar foute. Hierdie mens het 'n paar foute, maar binne in hom, binne in haar, binne in hierdie kerk is daar vanmôre skatte wat ons moet vanmôre bewaar. En God is op soek na skatbewaarders wat kan kyk na die skatte wat God gegee het. Amen. Kyk gou na die ou langs jou, sê vir hom, jy lyk vir my soos 'n goeie skatbewaarder. Paulus gebruik hierdie beeldspraak. Paulus gebruik hierdie beeldspraak. Hy sê maar ons het hierdie skat in erde kryke sodat die voortreffelikheid in die krag van God mag wees. Dit beteken wat ook al uit hierdie mens uitvloei, wat ook al uit hierdie gemeente uitvloei, is net God wat die eer kan kry. Want die voortreffelikheid is uit hom uit, nie uit ons uit. As daar enigiets gebeur wat ek gedoen het of wat my vrou gedoen het of wat jy gedoen het, moet God die eer kry because everything you have He has given you everything you are. He has made you. So it's only Him that can be glorified. Amen. Dit beteken dat daar's mense wat kennis neem. Daar's mense wat kennis neem. Ouens ry van die vaarva af en die ouens ry van wie weet waar af om te kom na hierdie gemeente toe. Maar die een wat die eer moet kry is God. Amen. Dis hy wat die eer moet kry. So as mense begin stroom na die kerk toe, moet God die eer kry en hy moet altyd verheerlik word. Amen. Ons moet seker maak dit gebeur. Maar wat Paulus doen is hy gebruik hierdie voorbeeld. Hy praat met die Korintiërs want dit was iets wat hulle verstaan het. Die ryk mense het verstaan. As hulle iets kosbaar gehad het, het hulle hierdie kosbaarheid binne in 'n kruik gesit en dit was die manier waarop hulle dit vervoer het. Of dit olie was en of dit goud was en of dit silwer was of wat so kosbaarhede hulle ook al gehad het wat vervoer moes word of wat bewaar moet word, het hulle dit binne in so 'n kruik gesit. Nou die kruik is nie die ding wat die saak gemaak het nie, maar hulle het veilig gevoel, solank as wat ek hierdie ding in 'n kruik gesit het, dan is daai ding redelik veilig. En ons weet hy kan nie mors nie, hy kan nie verlore gaan nie, ons weet hy is bewaar, hy is toegemaak, hy is verseël, mot en roes kan nie by hom uitkom nie, en ons weet dat hy is veilig. En Paulus gebruik hierdie beeldspraak om vir hulle te kan sê, ons het ook 'n skat, en hierdie skat is ook in erde kruik. En ons moet natuurlik moet ons die kruik oppas. Natuurlik moet ons kyk na die kruik. Ons moet kyk na die kruike. Ons moet kyk na die manier waarop ons dan dit wat God aan ons toevertrou het versorg. En dat dit nie sal verlore gaan nie, dat dit nie gesteel sal word nie en uiteindelik dat dit nie verwoes en verneem sal word. Maar God sê hierdie ding wat jy gekry het kan vervoer word. Daar by jy sit, skop gou jou benes 'n bietjie vorentoe. Party van julle beweeg 'n bietjie moeiliker, kan jy van nie? Party meer beweeg 'n bietjie moeiliker as die ander. Maar dan moet die Here, jy het 'n voertuig gekry om daai skat wat binne hierdie kruik kan vervoer, hierdie kruik kan bewaar, hierdie kruik kan oppas, hierdie kruik kan iets doen en dit beteken waar ek ook al kom kan hierdie skat geopenbaar word, waar waar die Here ook al vir my sê om te gaan, daar kan ek 'n kragtige instrument in die hand van die Here wees, maar die Here
oor wat het geword van die skatbewaarders? Het dit nog opgepas dit wat God vir my gegee het? Het ons opgepas wat God vir ons gemeente gegee het? En is ons waarlik die skatbewaarders wat God ons bedoel het om te wees? Amen. Kyk gou. Kyk gou, hier is die woord van die Here kom. En hy sê, want God het gesê dat daar uit duisternis lig moet skyn. En is hy wat vir ons die lig verligting bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Wie wat van die Here vanmôre vir jou vra? Hy sê, wat weet jy? Wat weet jy? Party van ons is nog gebrekkig aan kennis. Ons het op pas tot bekering gekom. Maar sommige van ons is al 30, 40, 50 en dalk 60 jaar al op die pad. Nou wil ek vir jou vra, wat weet jy? Wat se kennis het jy aangaande God? Ek wil vir jou sê, wat het jy? Die skat van die evangelie, die koninkryk van God, saligheid, God se heerskappy in jou lewe, geloofsekerheid. Nou kom die woord van die Here daar in Matteus 16 vers 26. Hy sê, wat baat het die mens as hy die hele wêreld vind, maar aan sy siel skade? Die Here wil vanmôre met ons praat. Wat sal 'n mens gee as 'n losprys vir sy siel? Jou kosbaarste besitting. Jou kosbaarste besitting. Jou kosbaarste besitting is jou siel. En as jou siel vanmôre aan die Here behoort, sit jy met 'n skat. As jy vanmôre weet wat saligheid is, sit jy met 'n skat. As jy vanmôre kennis van Christus het, sit jy met 'n skat. As jy vanmôre die Heilige Gees in jou lewe het, sit jy met 'n skat. As jy vanmôre dit kan weet wat dit beteken om kind van God te wees, sit jy met 'n skat. As jy iets verstaan rondom genade, sit jy met 'n skat. As jy vanmôre weet hoe groot is ons God, sit jy met 'n skat. En die Here sê, skatbewaarders, pas op wat ek vir jou gegee het. Johannes 10 vers 10 sê, ons het nog steeds dieselfde duivel. In die Ou Testament is hy genoem Nebukadneser, vanmôre word hy genoem die duivel. In die Nuwe Testament sê die woord van die Here Johannes 10 vers 10, hy sê die dief het gekom om te steel en te slag en te verwoes. Ek het gekom dat julle lewe en dit in oorvloed kan hê. Die woord wat gebruik word vir skat. En die woord wat gebruik word vir skatkamers is die woord tesaraui. Julie, jy sal vanmôre bly wees om te kan hoor dat jou ambt kom amptelik in die Bybel uit. Dit beteken hy is die skatbewaarder van jou finansies van AGB Shelbyts. Hy is die tesourier wat moet seker maak die finansies word reg bestuur. Tussen hom en pastoor Dennis moet hulle vir ons help dat ons het reg bestuur. En hulle het 'n raad wat saam met hulle help om dit reg te kan bestuur. Die woord wat gebruik word skat om in die Grieks uit tesaraoi of tesaros, wat uiteindelik beteken a deposit, wealth or treasure. A deposit doen rykdom en dan uiteindelik 'n skat of iets wat kosbaar is. God sit vanmôre met mense. Hy sit vanmôre met wessels. Hy sit vanmôre met erdekruike in wie hy 'n skat gedeponeer het. In wie hy 'n deposito toe geplaas het van wat op pad is. Dat in binne in jou lewe is 'n deposito toe geplaas van dit wat jy gaan kry. Vir sommige van ons het baie gekry. Sommige van ons is besig om alles in besit te neem wat God vir ons wil kry. Ons moet nog meer kry, maar ek wil vir jou sê dat binne in jou is 'n deposito toe. Binne in jou is 'n rykdom van heerlikheid. Binne in jou is 'n skat wat moet opgepas word. 2 Korintiërs 4 vers 7 sê you have, I say in Engels, however, you possess this precious treasure. Precious treasure. He says the divine light of the gospel in human vessels. He says that the grandeur and the exceeding greatness of his power may be shown to be from God. Man, as enige iemand dink ons is wonderlik, dan moet ons net sê, wie wat is net God? Is net God. Is net God. Maar sommige van ons het nie opgepas wat God vir ons gegee het nie. En nou is daar niemand verdink ons is oulik of daar aan iets gebeur met ons nie. Want hulle sien nie meer raak wat God binne in ons gedeponeer het nie. Hulle sien nie meer raak wat God binne in ons geplaas het nie. Jou skat is op hierdie stadium toegemaak en mense sien nie wat het God binne in jou geplaas het. Waar is die mense wat besighede besit?
lewe was jy? Ek het verlede Paul genoem, of Torens, sy vrou genoem is. Trevor, ek weet nie hoe gereeld doen jy stoptyds nie. Elke maand, elke 3 maande. Elke 3 maande doen hulle stoptyd. Beteken die waarde wat in die winkel is, is nie noodwendig wat binnen die bankrekening is, of self wat in die kasregister is nie. Hy moet die waarde van sy besigheid bepaal, deur wat in die bank is, plus dit wat in die kasregister is, plus dit wat op die rak is. Die oomblik as hy agterkom, hoor hy is besig om goed weg te raak, en dit is nie in my kasregister nie, dan weet hy is het probleem. Die oomblik wanneer hy kyk na die waarde wat op sy bank daar is, en die oomblik wanneer hy sit met skuld, en dat sy skuld minder of die skuld sit sê, die oomblik wanneer hy meer skuld het in die bank, dit wil sê sy kredietkaart oortref die waarde van sy stok. Wat is hy? Hy is bankrot. Amen. Nou weet jy wat is geestelike bankrotskap? Dis dit wat deur jou geopenbaar word. Nie meer opteken met dit wat binnen jou is. Dit wat hy ander mense sien is nie meer wat hier binnen jou is. Mense moet kan sien en mense moet kan ervaar, mense moet kan beleef dit wat God binnen in jou geplaas het. Anders te sit jy met geestelike bankrotskap. Wanneer jy nie meer kan achterkom, wat het ek mee? En dan is nie meer iets wat hier my vloei nie. En is nie meer hier my bezig om te opereren nie. En is dan wat ek daar achterkom, dat dit wat ander mense hoor is meer van die vlees. Dit wat ander mense beleef is meer eie ek. Dit wat ander mense beleef is die oude mens. En hulle beleef nie meer die nieuwe mens met die skat wat God binnen in hulle gepas. Dis geestelike bankrotskap. Die wat dit wat jy op trekking wil gaan maak met die bank. Dan is die bedrag wat jy inlees, moet kan ooreenstem met die bedrag wat daar binnen is. Tenminste minder, maar op die meeste, dieselfde as die bedrag wat daar is. Want as die kaartjie terugkom, dan kom daar een papiertje om te kan sê, transaksie nie gemagtig nie. Amen. Wanneer ons meer onttrek as wat ons gedeponeer het, dis dan wat ons achterkom, die is nou groot fout. God kom praat vanmorgen met skatbewaarders, en God wil vanmorgen sê, pas op, wat God vir jou gegeen, en as jy nie opgepas het, dan kry jy terug wat God vir jou gegeen, maar jy het vanmorgen een nieuwe depositie nodig, so dat jy weer kan opmets, en dat dit wat binnen in jou is, meer sal wees, as dit wat uit jou uitgevloed. Amen. Wie jy maak as een koper tyd over? Een koper tyd over in die bezigheidswereld, is wanneer een bezigheid nie meer opereer volgens sy potentiaal nie. Dan kom iemand en hulle kom en hulle investeer al hulle geld en hulle kom koop daar bezigheid op, want hulle weet hulle kan dit beter laat functioneer. Dan bring hulle nieuwe veranderinge, hulle bring verbeterings, so dat die potentiaal dan uiteindelik weer ontgin kan word en ontdek kan word. Maar dit beteken dat die mense wat huidiglik op bestuur nie effectieve bestuurders is nie, en hulle nodig dat daar een koppertijd over sal plaasvind, en dat hulle nieuwe kennis sal kry hoe om daai ding te bestuur, so dat hy weer die wins kan gee, weer die potentiaal kan lewe, weer kan wees wat hy moet wees. Sommige van ons het een koppertijd over nodig, dat ek en jy een aanraking van Godse geest nodig het, so dat die waarde wat hier binnen is, weer kan ontgin word, en dat God ons kan gebruik soos wat ons moet gebruik. Wie sê, Heer, ek het die koppertijd over te brug, sal hy weer my lewe kom aanraak, sal hy weer my lewe kom vat, en sal hy weer die skat wat hy vir my gegeen, weer om alles deponeer wat moet gedeponeer word, so dat ek weer kan functioneer. Maar God sê, ja, ek sal dit vir jou doen, maar ek soek een skat bewaarder, pas op, dit wat ek vir jou gegeen, in Jesus naam. Amen. Is daar iemand wat iets kry so ver? Kijk gegooi. Een skat bewaarder sy lewe het verander. When God takes over, you can't stay the same. Amen. Nou kyk gou in Efesiërs 4 vers 17, hy sê dit sê, en betuig ek dan in die Here, dat julle nie meer moet wandel. Soos wie? Soos die ander heidene ook wandel. In die verdwaasdheid van hulle gemoed, mense wat verduisterd is in die verstand, vervreemd van die lewe van God deur onkunde, wat hulle in vanweer die verharding van hulle hart, wat ongevoelig geword het, en hulle oorgegee het aan ongewone
Hy sê maar julle het Christus nie so leer ken. You have been changed. You have been transformed. You have been made new. Jy is die voorstelling met jy. Kyk gou na 4:4 wat ek vandag met jou wil deel. Hy sê maar julle moet nie wees nie. Stap gerou waar as jy sê jy moet nie so wees nie. Jy moet nie so wees nie. Hy sê hoe moet ons nie wees nie? Jy moet nie 'n mens wees wat wandel in die verdwaasheid van jou gemoed. Wat beteken dit? Hy sê nie ons you henceforth walk not as other Gentiles walk in the vanity of your mind. Die ander vertaling sê in the perverseness of their mind. Die nuwe vertaling sê dat hulle nie langer soos die heidene sal lewe. Hulle gedagtes lei tot niks. Snaakse die Here moet nogal ergens met jou gedagtes. Dat die Here vir jou sal sê, man, nie is jy aan hierdie wêreld gelykvormig word nie, maar word vernuwe. God soek nog aan nuwe gedagtes. God soek om nog aan dat ek in jou reg sal dink. God wil hê dat ek in jou reg sal dink. Hy sê die woord wat daar gebruik word, die woord wat daar gebruik word vir daai woord vanity, daai woord verdwaasheid. Daai woord in die Grieks beteken inutility. Wie wat is die ergste? Is dat ek en jy kan so besig wees om te dink, maar my gedagtes lei tot niks. Dat ek so besig sou wees, nie wat noem hulle dit? Die Engels praat van procrastination. Wat is procrastination? Dis wanneer ek heeldag sal sit en dink, maar niks gebeur. Nou ek wil nog eers nou van 'n tyd binnekort met julle praat oor die huwelik. En Mark Kangor het hierdie fantastiese kursus, nou ons gaan net 'n gedeelte daarvan kyk, maar ek wil met julle praat oor laughing your way to a happy marriage. Nou wanneer hy praat oor laugh your way to a happy marriage, dan verduidelik hy hoe werk die man se brein en hoe werk die vrou se brein. Nou ek sê dit nie, maar hy sê dit. Hy sê 'n man het 'n ding wat 'n vrou nie het nie. Hulle noem dit 'n nothing box. Dat 'n man kan vir ure sit en niks doen. Soos visvang. En ek het vir ure aan jou doen. Maar 'n vrou se brein is af, afgestand sal nou wil ek van sê, dit maak nie saak of 'n vrou se verstand heeltyd besig is en 'n man se hele brein is net een ding op 'n slag en as dan baie keer is daar niks nie, maar maak nie saak of dit wel so is nie. Die hele ding gaan oor wat toe lei my gedagtes. As my gedagtes tot lei tot niks lei nie, is ek nie bruikbaar vir God nie en ek kan die Here my nie gebruik nie, want wat ek bedink moet uiteindelik positiewe resultate kan hê. Dis waarom as jy heeltyd die negatiewe bedink, kom jy tot niks nie. Wanneer jy in depressie is, kom jy tot niks nie. Wanneer jy elke keer dink aan die negatiewe goed, kom jy tot niks nie. Dis wanneer jy jou gedagtes begin transformeer en jy positief begin dink en positief begin doen. Onthou wat ek gesê het, jou gedagtes lei tot gedrag, jou gedrag tot gewoontes, jou gewoontes tot waardes en jou waardes tot 'n eindbestemming. Maar jy gaan nie die eindbestemming bereik when you have your inutility. Hy sê jou gedagtes moet lei tot 'n eindbestemming. Amen. Sê vir jou langs jou, ek gaan van nou af beter dink. Amen. Ek gaan beter dink. Hy sê die verdwaasheid van jou gemoed. Hy sê profitless. Daar's geen profijt nie. Beteken moet ons onsself aanspreek, beteken moet ons mekaar aanspreek. Wat help dit jou om daai goed te bedink? Is dit tot enige profijt vir jou of is dit tot enige profijt vir iemand anders? Maar ek en jy moet keur wat in ons gemoedere aangaan. Nou ons manne is meer praktiese mense, hulle is meer kognitiewe mense, hulle is meer denkers. 'N Vrou is 'n gevoelsmens. Wie wat is die ergste? Is wat jy gelei word deur jou gevoel en jou gevoel lei tot niks. Wat help met dit gevoel soos jy voel? Wat help met dit gevoel soos ek voel? Wanneer jou gevoel jou lei tot iets profitabel, wanneer jou gevoel jou lei tot iets wat waarde lewe, wanneer jou gevoel jou lei tot 'n deurbraak, wanneer jou gevoel jou lei tot jou eindbestemming, dan het jy reg gevoel. Maar die oomblik wanneer jy begin voel en uiteindelik bring dit jou verder weg en uiteindelik maak dit jou nog meer negatief en uiteindelik maak dit jou dat jy nie produktief vir God kan wees nie. Dis dit net die regte ding om anders te voel. Amen. Sê vir jou dankie, sê vir jou man.
Ek gaan vir hulle anders voel. Halleluja. My vrou het jou nie gehoor nie. Wat sê jy? Ek gaan vir hulle anders voel. Halleluja. Kyk gou. Nou sê die Efesiërs 4 vers, excuse Efesiërs 4 vers 17. Hy sê, that there be no going along with the crowd, the empty-headed, mindless crowd. So. Weet jy dat sommige mense kan jou vir ure besig hou en hulle praat oor goed wat jou met eintlik niks uitbring. Ek wil vandag vir hierdie kerk sê, vermy dit dat jy besig hou word met goed wat uiteindelik tot geen produktiwiteit lei. Dat ek en jy uiteindelik sal sê, my boetie, my sussie, jy sê ek is verskriklik lief vir jou, maar ek het 'n paar goed wat moet gedoen word. Amen. Dat jy jou nie sal besig hou met goed wat uiteindelik lei tot geen produktiwiteit en tot dit wat uiteindelik, that you are empty-headed and mindless, or part of the empty-headed mindless crowd. As jy nie kan amen sê, jy sê eina. Ok, kyk gou. Efesiërs 4:23, hy sê, en dat jylle, stap my oor, so sê vir my, nou praat ek met jou. Hy sê dat jylle vernieuwe moet word in die gees van jou gemoed. Dat jy vernieuwe word in die gees van jou gemoed. Wie was die beste plek waar jy vernieuwe moet word in die gees van jou gemoed? Ek praat het altyd, ek sê sisse of boete, die oomblik wat jy uit jou binnenkamer uitkom met een hinnene, jylle weet nog aan hinnene, die oomblik wat jy uit jou binnenkamer uitkom met een hinnene, gaan nie terug totdat die Heere die hinnene verander het in die lof. Want jou lofprysing bring iets positief. Jou lofprysing bring produktiviteit. Jou lofprysing maak dat ander mense gestig en gebou word. Maar jou hinnene het vir niemand voor jou. Go back. Terug in jou binnenkamer. Bid totdat jy die oorwinning kry, as jy daar uitkom, jou gemoed verander, jou gedagtes is verander, jy is sommer sterker, jy is sommer beter en jy is met iemand anders, tot waar. Amen. Dis wat die Heer dan vir my en jou vraag. Kijk gou. Hy sê be renewed in the spirit of your mind. Kolossense 3 vers 10. Hy sê, en jy met die nuwe mens bekleer, wat vernuwe word tot die kennis na die beeld van sy skepper. Wie wat is die moeilikheid hier? Ek in die skat van die kennis aangaande God, het ek toegelaat dat die duivel dit steel, en skielik begin ek twyfel, is God lief vir my, het die Here, is die Here aan my kant, wil die Here regtig vir my gee die begeerte van my hart, en ek begin te twyfel rondom die goed wat ek lank al geweet het, God se woord sê so. En skielik begin ek nie meer God se woord te hoor nie, ek begin om my negatiewe woord te hoor, en geloof om hierdie gehoor en gehoor kom deur wat ek ook al lees, wat ek ook al beleef, wat ek ook al doen. En nou kom die Heer en hy sê, kom en vernieuw. Geloof kom die gehoor, sê in Romeine 10 vers 17, en gehoor kom die woord van God. Wat moet ek doen? Van hy woord, van hy Bybel. Seker, maak seker jou gedagtes word wel weer gevul met die kennis van God. Met die kennis wat jy weet aangaande Jesus Christus. Twyfel jy of God kan voorsien, vul jou woord met kennis, of vul jouself met die kennis van die woord, en weet dat my God gaan voorsien dat die rykdom van sy genade. Lees daai skrifte wat gaan, my sê, as jylle wat sleg is, dan weet om goeie gawes aan jylle kinders te gee, hoeveel te meer sal ek nie die Heilige Gees en ander gawes gee aan die van my vraag. Hier sê, daai Nuwe Testament is so vol sulke mooi goed, en as ek jou terugvat in die Ou Testament van die mooi goed wat daar ontdek is, ek wil vir jou sê, as jy iets wil weet rondom jou dagelikse lewe, wil gaan lees spreke en prediker, jy sal al die antwoorde dan kry. Oupas en oumas, wees voorsigtig om vir julle klein kinders borg te staan, omdat julle so lief is vir hulle, jy kan nie sien dat hulle moet swaar kry. En dan staan jy borg om vir hulle goed te gee, wat jy graag vir hulle wil gee. En dan is jy teenstrydig met die wil van God, en met die woord van God. Dat jou hart, dat jy die verdwaasdheid van jou hart optree, en die verdwaasdheid van jou gemoed optree, en dan word jy teleurgestel, en dan wonder jy, hoe kom ek in hierdie situasie, en hoe kom word ek nou aangeslaan verskil, wat ek net, ek wil net die beste doen. Jy kan nie goeie dinge doen, en dis nie goddelike dinge doen. Dat is een verskil tussen goeie dinge en goddelike dinge. Ek weet nie hoe kom ek het sê nie, dis iemand wat ek moet hoor. Maar dat ek en jy sal seker maak, dat ek en jy word vernieuwe in ons denken en in ons kennis van die skepper. Hy sê dat you have clothed yourself with the new self, which is renewed and remolded into the knowledge and the very image of him who created it. Kijk vir goeie. Die tweede vier, dat ek en jy nie
verdwaas wees in ons gemoed nie, maar dat ek en jy ook nie sal verduister wees in ons verstand nie. Amen. Kijk gegooi, Efesiërs 4 vers 18, hy sê, dis mense wat verduister is in die verstand. Hy sê, die engels, having their understanding darkened. Dit wat ek eens op die tyd verstaan het, skielik verstaan het die mening. Kijk gegooi, die Grieks, hy sê, die woord wat daar gebruik word is die woord Scottiso. Dit beteken to obscure, to darken, om te verdonker. Dit beteken is afgeleid van die woord Scottos, wat beteken shadiness, obscurity and darkness. Toe ek en jy pas tot bekeerde gekom het, skielik verstaan ons alles helder, en wat nie helder is, openbaar die Here aan ons is, en is so helder om God te kan dien. Maar hoe langer ek en jy op pad met die Here stap, dan word dit verduister, there's a shininess. Wie wat ek ook pas tot bekeerde gekom het, het amper hierdie ding van wat is recht met recht, wat verkeerd is, is met verkeerd. Maar hoe langer ons stap, dan begin ons met hierdie grys areas wat ons toelaat in ons lewens. En hierdie grys areas wat dan maak, ek en jy later nie meer kan onderskei, wat is die wil van die Here, wat is nie meer die wil van die Here. Dat ek en jy later nie meer kan weet, wat sê die woord van God, en dat ons later aan dinge toelaat, wat nie meer God toegelaat word nie, en dan verstaan ons nie, hoekom ons nie die seën van die Here beleef. You cannot have shadiness. Jy kan nie die ene plek die Here wil dien en die ander plek nie die Here dien. Dis of alles vir God of niks vir God nie. Maar ek en jy kan nie die woord van die Here praat van warm wees of koud wees, maar ek kan nie lou wees. Daai shadiness. Dit beteken dat ons verstand verduister. Dis kyk gou. Die woord wat daar gebruik word. In 1 Johannes 5 vers 20, excuse, kan ek net vir julle sê wat sê die Amplified? Die Amplified sê, the moral understanding is darkened and the reasoning is beclouded. Skielik begin ek en jy nie meer redeneer nie, ons redenasies is onder een wolk. En ons sien nie meer die helder lig nie, ons sien nie meer die helder deurkoms van Godse skynsel in ons lewens nie. En ons kan nie meer lig en donker van mekaar onderskei nie. En dis hier waar ek en jy dan weggesteek is. Dit is toegemaak. En Johannes 5 vers 20 sê, en ons weet, dat die Seun van God gekom het, en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken. En ons is in die waaragtige, in sy Seun Jesus Christus. Hy is die waaragtige God, en die ewige lewe. Die vraag wat ek vanmorgen wil jou vraag, wat het wolke oor jou verstand gebring? Eens op een tyd het jy God se woord reg verstaan, eens op een tyd het jy sy wil reg verstaan, wat het gemaakt aan haar skielik wolke gekom het, ek weet nou nie meer waar ek aan of af is nie, ek weet nie meer hoe ek die Here moet dien nie, die Here sê kom terug, laat jou verstand nie meer verdonker en verduister wees nie, laat daar geen wolke en geen mis wees nie, laat die lig van God deurbreek. Jy ken nie daai gesegde, dat soos mis voor die son verdwyn. Al wat jy nodig het is dat God se lig oor jou lewe sal skyn, dat God se lig oor jou gedagtes sal skyn en die mis sal verdwyn. Sê iemand wat sê, Here, laat die mis verdwyn. Laat die mis verdwyn op die lewe. Dat daar nie meer obscurity is, daar is niks wat dit verduister. Wie van u kan die verkeersreëls gehoorsaam, wanneer die verkeersreël weggesteek is agter 'n vergroeiing? Een boom wat groei oor die pad en die bordjie wat sê jy moet 60 km per uur ry is toegemaak. En nou kan ek nie meer dit sien nie, omdat ek dit nie kan sien nie. Ek bly ek aan die honderd ry, net daar voor staan en tref die koppel en spring uit. Gaan lees in Psalm 10, jy sal daar sien. Een van Psalm 10 se mense. As jy dan gaan lees, dan praat hy van die ou wat skerp sit agter die bosse en doen. Nee, toe daar Psalm 10 mense spring uit en hy stop jou en hy sê, jy nie die woordjie gesien nie, en sê, nee, hy was weggesteek. Beteken, weet ek en jy nie wat God sy woord sê nie, want ons het toegelaat en weggesteek word. Ons het toegelaat, ek en jy was die skarpe waarders nie. En iewers langs die pad het hier die duisternis ingekom en ek en jy kan nie meer doen wat God wil ons moet doen nie, want ek en jy het nie bewaarde wat God vir ons gegee het. Geen verduistering van die verstand nie. Kyk ook vir my verder. Die derde ding is die vervreemding van die lewe van God. Dis die derde vier, vervreemding van die lewe van God. Wie ken hy koortjie? Ek het die lewe van God in my. Ek het die lewe van God in my. Ek het sy krag, sy mag en sy geregtigheid. Ek ken die lewe van God
in me. I've got the life of God in me. I've got the life of God in me. I've got His life, His nature, and His ability. I've got the life of God in me. Weet wat gebeur? Die oomblik wanneer ek en jy vervreemd word van die kennis van God, of vervreemd word van die lewe van God, skielik is daar nie meer daai lied op my lippe. Skielik staan ek in my op met, I've got the life of God in me. Is iemand van my vrou gaan weer? Amen. Sê, jy sê nie meer eina. Nee, want as die veronderstelling so te wees. Waar ek altyd gesê, I've got the life of God in me. Skielik. Hoekom? Ek is vervreemd van die lewe van God. Ek is weggeleid. Kijk gou gou wat beteken dit. Die woord beteken dat ek skielik nie meer sing dat ek moet sing. In Efesiërs 4 vers 18 sê, jy is vervreemd van die lewe van God deur wonkinge. Hy sê, you've been alienated from the life of God through the ignorance that's in them. Want daar moet ons sê, ons moet nie weer soos jy in die, ons moet nie weer soos jy ou mens nie. Ek en jy is niet gemaakt. Ons het een skat hier, en hierdie skat moet bewaar word. Maar as ek en jy nie gaan bewaar nie, gaan ek en jy weggeleid word. Die woord daar beteken, hy sê, to be estranged. Om vervreemd te wees. To estrange a way that is passively or figuratively. To be a non-participant. Hier kom my naam. Jy wat sê, ek wil nie meer betrokke wees nie. God sê vir jou, you've been alienated from the life of God. Jy kan nie sê, ek wil nie meer betrokke wees nie, want is die lewe van God, dat ek in jou betrokke sal wees by mekaar, dat ek in jou betrokke sal wees in die wereld, dat ek in jou sal toelaat, dat God sy geest ons sal gebruik. Jy kan nie sê, ek is nou nie meer deel. Ek en jy is veronderstel om deel te wees van die lichaam van Christus. Ek en jy is veronderstel om nie vervreemd van mekaar te wees nie. Jy is nie veronderstel om op 'n Sondag en op 'n dag en om vra mense vir jou, "Hi, waar was jy?" En as jy so 'n vies vir hulle. Ek sal so lank in hierdie gebied. Ons stel nuwe deurwagters aan. En die nuwe deurwagters groet jou by die deur. "Hi, is jy nie te die kerk?" En jy is vies. Ek is al so lang hier. Hoe weet jy nie van my? Want jy is nie sigbaar nie. You've been alienated. You've been driven away. Jy is weggetrek. Beteken al waar jy is. Jy is by jou eensaam en alleen. En jy is nie by jyself betrokke nie. Jy is nie by die woordsel betrokke nie. Jy is nie by die voorbidders betrokke nie. Jy is nergens betrokke nie. You've been alienated. And you think you have got the life of God in you. En ek sê vir jou, jy is vervreemd. Dis tyd om terug te kom, so dat jy kan wees wat God wil hê. Ja, geef jy dit. Kijk af van hier. Daai woord vandaan gebruik word, to be non-participant. Dis wat ek en jy doen, sonder dat ons dit weet. Sonder dat ons dit weet, dat ek is het weggetrek. En dit mag wees, iemand het iets gesê, of iets wat iemand nie gedoen het nie. Dit mag wees, dat iemand verkeerd opgetreed, ek en jy is voorgestel om groterste te wees, en dat ek terkom. God sê, ek en jy is voorgestel om betrokke te wees met mekaar, en waar die Heere ook al jou gawe gegee, dat jy daar sal betrokke wees. Dis hoekom ons nie ontdek jou plek Christus gedoen het. En jy wat nog nie gedoen het nie, so gaan jy dit doen. En ek wil vir jou sê, moet nie jy onbetrokke wees. Dit in die eerste plek beteken dit. Kijk gauw vir my, volgende een. Dit beteken die eerste plek, ek is die meer betrokke nie. Efesiërs 4 vers 18 sê, they are alienated, estranged, self-banished. Ek het myself verbang. Ek het myself uitgehaal, ek is nou nie meer daar nie. Ek is nou nie meer betrokke nie. Self-banished. Maar nou is ek kwaad vir hulle, omdat ek het gedoen. Nee, straks. Of praat ek nou van die ander gemeente, of praat ek nie van hierdie gemeente. Nee, ons praat aan my kost in die herleving sê. Daar moet plek kry, wat nie moes plek kry nie, en ek het myself laat vervreem. Nou sê ek dit herleving waar het is. Ek is soos hy vloer en die vloer maak. Halleluja, ek spring nog, ek leef nog in die Heere, halleluja. Zolang as wat ek hier bly is, alles fijn. En die oomblik wanneer ek my potentiaal ontdek, en ek moet uitspring uit die bak en dan raak het seer, want nou het ek skielik met goed te doen rondom my.
God sê vir jou, jy is gekondisioneer. En hy sê, be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewal of your mind. Amen. Is daar iemand wat iets kry? Kijk gauw. As wat ek myself uitgehaal het, die tweede ding is wat kan gebeur is, die kansen vir versoekers. Kijk gauw hier, kom sê vers 14, hy sê, maar elkeen word versoek, as hy hier sy eie begeerlikheid weggesteem en verlok word. Wat maak dit as ek nie meer deel is van die lichaam nie? Die kansen vir verleiding, die kansen vir vervreemding, die kansen vir versoekers word soveel groter. En is so makkelijk, dan begin ek meer die dinge van die wereld doen. Ek begin meer die dinge van die wereld plek te geef. Ek begin meer goed te kyk wat ek nie moet kyk nie, en goed te doen wat ek nie moet doen nie, goed te lees wat ek nie moet lees nie, goed te toe te laat wat ek nie moest toelaat. Hoekom? Wat ek nie my laat vervreem. Wie wat nou? Een skaap wat af, onself afskyk, word een siek skaap. Skaap wat onself afskyk, is een siek skaap. Ek weet daar sommige trottel wat daar ook wat siek is en afskyk. Maar dit behoort nie die kind in die kerk van God nie. Hier in die kerk van God moet ons juist allemaal help om gezond te wees. Maar ons gaan die 99 los om die 1 te gaan haal, dat ons hulle kan onderbring. As jy die boek gaan lees van Stieke Stanley, wie is die ook wat die binnen gebreed het? Amos. As jy die boeken Amos gaan lees, dan word daar een story verteld waar Amos gegaan het, hy was een herder. En die oomlik wat hy skaap afgedwaal het, die eerste keer dan gaan haal het, en hy bring hom terug. As hy weer afgedwaal het, dan gaan hy gaan haal hom terug. Maar as hy die derde keer afgedwaal het, dan breek hy sy been. En hy sê, nou bly jy in die kraal. Wat doek hom? Want die siek skaap sleep aan hy om saam. Nou, is daar nog skaap om achter die man. Pas op dat ek nie jou benen breek. Dit is grap. Kijk gauw. Kom ons loop nie weg. Kom ons raak nie vervreem. Kom ons raak nie verdwaal. Kom ons bly. Hier is nog een kans. Is een kans van afgoderij. Dit in Deuteronomium 30 vers 17. Hy sê, maar as jou hart hom afwend en jy nie luister en jy jou laat verlei so dat jy jou voor ander gode neerbuig en hulle dien. Iemand wat hom laat vervreem staan een goeie kans om uiteindelijk die God te mis wat hy veronderstel is om te dien en uiteindelijk andere gode in sy leven toe te laat en nie die Here te dien soos wat hy doen. Wat het jou verslaaf? Wat het gemaakt dat jy vanmorgen sukkel om met dit te oorwin? Wat het jy toegelaat in jou leven? Dis vervreemding. Dis vervreemding. En God roep jou terug en sê, moet nie jou verder laat vervreem nie, kom terug en dien my met jou hele hart en siel. Is tyd om terug te kom. Kom ontdek die skat wat God binne jou geplaas het. Kijk gou hier. Die laaste vier is verharding van jou hart. Kan ek die vraag vrou, wat was die eerste, die hoender of die eier? Hoender, want dit was nie af. Dan is die vraag, wat is die eerste, vervreemding of verharding? Het jy jou laat vervreemd omdat jy jou hart verharding, of het is omdat jy vervreemd geraak het en jou hart verhard? Maar God praat vanmorgen met mense wat hulle hart verhard het. Efesiërs 4 vers 19, hy sê, deur die onkunde, wat hulle in hulle vanweer die verharding van hulle hart toegelaat het. Die nieuwe vertaling sê omdat hulle hardnekkig en hulle onkunde verlaat. Ek wil doen wat ek doen, ek sal doen wat ek doen, en niemand kan vir my sê wat ek moet doen. Ek is selfs gedoopte lidmaat van die kerk, en geen kerk kan ons lid sal vir my sê wat ek moet doen. Wat is dit? So verharding van hart. Maar hy ook wat aangespreek word, en hy sê, ja, hier, ek het dit graag recht maak. Dit is een sachte hart waarmee God iets kan doen. Het is een sachte hart wat God kan gebruik. Kijk hoe goeie. Die message by ons sê, they've refused for so long to deal with God, that they've lost touch, not only with God, but with reality itself. Ouch. They've not only lost touch, not only with God, but with reality itself. Wat toch meer? Ek en jy begin te dink, dat die manier waarop ek hier nie is op die. Ach, ek kan liever op TV1 kyk en is fijn.
kan maar by die huis sit en TV kyk, ek het minder moeilikheid, daar's geen kerkraad wat my kan omkrap of geen gemeente wat my kan omkrap nie. Ek kyk op TV en ek kry net soveel seer. Wat is ek? Ek sien net vervreemd, ek het toegelaat dat hierdie verharding kom wat nie moet wees nie. Kyk gou goed. The angry fight says, because of the ignorance, the want of knowledge and perception, the woeful blindness that is deep-seated in them due to their hardness of heart. Die Griekse woord wat daar gebruik word, beteken eintlik stupidity of callousness. Wie het al die hulte gehad? Sê gou aan op, wie het al die hulte gehad? Wie weet dat die hulte nogal ongemakkelijk is? Wie het al skille waar ek skille gaan? Wie weet, dat op die keer, dan kan ek het in toelaat, en hy praat hier eigenlijk van callousness, because of stupidity. Dat ek so verduister is in my verstand, dat ek het in toelaat, en ek word verhard, en ek sit met die verharding, as gevolg van een stupide bedoeling. Dat ek het eindelijk dom sal wees, en die feit dat ek my so verblind, ek my so om die bos geleid, dat ek begin nou dit is, okay, ek mag maar so wees. En ek sit met die verhaardheid, en God sê nie, tyd om terug te kom, kom ontdek die skat wat ek het, kom ontdek die skat wat ek het. Jeremia 13 vers 10 sê, hierdie goddelose volk wat weier om na my woorde te luister, wat wandel in die verhaarding van hulle hart, en achter ander goede handel om hulle te dien, en hulle daarvoor neerbuig. Hulle moet word soos hierdie God wat waardeloos is. Gaan lees dit in Jeremia 13. In Johannes 12 vers 40 sê die woord van Here, hulle het hulle oog verblind en hulle hart verhard, so dat hulle nie met hulle oog sal sien nie, en met hulle hart verstaan, en hulle bekeer, en ek hulle genees. Wat soek God vir my? God soek dat mense vanmorgen om sal sien. Dat jy sy plan sal sien, dat jy sy liefde sal sien, dat jy sy genade sal sien, dat jy sy plan in jou en deur jou sal sien, dat jy sy plan met die gemeente sal sien, met jou medeboete en sissie sal sien, dat jy vanmorgen die skille sal laat afval. En dat jou hart, hart sal word wat ontvanklik word. Want ook het jy gebid het recht toe die dienst begin het. Here, maak my hart goeie grond, waar in die saad met val. God soek vanmorgen goeie grond. En God sê, kom en ontdek die skat wat ek binnen jou geplaas het. Kom herontdek wat ek binnen jou geplaas het. En die neem besluit, ek gaan bewaar. Ek gaan nooit weer toelaat wat ek toegelaat het in die verlede nie. Ek gaan nou wees dit wat God vir hem moet wees. Is het recht so? Ek wil afsluit met die laaste. Kijk gekoeie. Hy sê die geteens daarvan is dit in Efesiërs 4 vers 19 en hy sê wat ongevoelig geword het en hulle oorgegeet aan die ongebondenheid om in hebse allerhande onreinheid te bedrywe. Hy sê maar julle het Christus nie so leer ken. Hy sê in Engels, in their spiritual apathy they have become callous and past feeling and reckless and have abandoned themselves to unbridled sensuality, eager and greedy to indulge in every form of impurity. Hy gebruik drie oos daar. Die eerste oos, ongevoelig. Efesiërs 4 vers 19 sê, they don't care anymore about what is right and what is wrong. Hy sê die tweede oor, is oorgegee aan ongewonnenheid. They have given themselves into immoral ways. Ek het myself oorgegee. Ek het toegelaat, God wat ek nie nooit voorheen sou toegelaat het, skiet ek het ek toegelaat. Onreinheid, they lives are filled with all kinds of impurity. En greed. En dan sê Efesiërs 4 vers 20, maar julle het Christus nie so dit. Julle het Christus nie so dit. Toe jy by die Here uitgekom het, was jy nie so nie. Of hy het jou uitgehaal en het jou anders gemaak. En die Here sê, kom weer terug na daai persoon wat ek jou gemaak het. Kolossense 2 vers 2 sê, dat hulle harte vertroos mag word, deur dat hulle saamgevoeg word in die liefde, en tot alle rykdom van die volle versekering van insig, en om die verborgenhede te leer ken van God die Vader en van Christus. Kyk het vir jou stadig lees. Wil jy met dit snap? Hy sê en dat hulle, kyk gaan na mekaar,
Sê vir daai ou, jy sê hulle. Jy sê hulle. Hy sê dat hulle. Hulle harte vertroos mag word, deurdat hulle saamgevoeg word in die liefde en tot alle rykdom van die volle versekerdheid van insig, om die verborgenhede te leer ken van God en die Vader en van Christus. Slim mense. Slim mense wat die Here dien. Mense met 'n rykdom van kennis, mense met 'n rykdom van wie Christus is, mense met 'n rykdom van wie God is, met 'n rykdom van dit wat God hierdie gemeente gemaak het, saamgevoeg. With riches. Sê gevrou langs jou, ons is dan ryk hier. Ons is dan ryk hier. Ons is dan ryk. Ons het 'n rykdom van kennis, rykdom van genade, rykdom van oorvloed, rykdom van alles wat God vir ons gegee. En God soek vanmôre skatte na ons. Kom speel vir my Hendrik. Die voormusikante en voorsangers, kom asseblief. As jy nie hierdie koortjie ken nie, wil ek hê jy moet hom leer ken. Lord, I want to know you more. Deep within my heart, I want to know you. Lord, I want to know you. And I will give my final breath to know you in your death and resurrection. Lord, I want to know you more. We can do it. Die wat om die kerie, jy gaat iets leer. Ek gaan om twee keer sing. Dat jy net eers die woorde leer ken. Eerste keer leer jy die woorde ken, tweede keer leer jy die wysie ken, die derde keer stap jy saam met my op en jy sing saam met my. Hoor ek gekyk. Lord, I want to know you more. Deep within my heart, I want to know you. Lord, I want to know.